Hallo mooikies, kom ons teken 'n prentjie met vorms. Het julle geweet, ons kan 'n prentjie teken deur net vorms te gebruik. Kom ek wys jou hoe. Hier het ons 'n vierkant. Hoekom is dit 'n vierkant? Want ons vorm het vier hoeke en vier kante en die kante is almal ewe lank. So ons het 'n vierkant, maar ons vierkant is ook sommer 'n baksteenmuur wat ons gebruik om 'n huisie te bou. Kom ons gee nou vir ons huisie 'n dak. Watter vorm het ons vir die dak gebruik? Dis reg, dis 'n driehoek. En hoekom is dit 'n driehoek? Want die vorm het drie hoeke. Nou 'n huisie het ook vensters en hierdie huisie het 1 twee vensters. En watter vorm het ons gebruik vir hierdie vensters? Weer vierkante. En as jy mooi kyk, binne in die vierkante is daar 'n paar reghoeke ook. Maar kom ons gee nou vir ons huisie 'n deur. Watter vorm is hierdie deur? Dis reg, dis 'n reghoek. Ons het nou net gepraat van die reghoeke in die vensters. Kom ons praat nou oor die deur. Hoekom noem ons hierdie deur se vorm 'n reghoek? O, julle is net te slim. Want die reghoek het 4 hoeke en 2 sye wat ewe lank is en 2 ander sye is ewe lank en hulle kyk vir mekaar, nê? Baie mooi. Nou toe, hoe gaan ons binne in hierdie huisie kom? Ons gaan vir ons huisie 'n deurknop gee. En watter vorm is hierdie deurknop? Dit is 'n sirkel. 'n Sirkel het nie sye nie en hy het ook nie hoeke nie. Nou in die winter nê, as dit baie koud is, dan maak jy mos lekker kaggel. Maar ons wil nie hê ons huisie moet vol rook raak nie. So ons het 'n skoorsteen nodig. En hierdie skoorsteen is net soos die voordeur ook 'n reghoek. Langs ons huisie het ons 'n boom. Kom ek wys jou. Die boom is 'n reghoek en natuurlik het die boom ook blare en takke en ons maak sommer die blare en takke 'n driehoek. Kyk hoe mooi kom ons prentjie nou aan. Nou om by jou huisie te kan inkom, gaan jy natuurlik op 'n paadjie moet loop. En jy sal sien daar's 1 2 3 4 5 ovaal vorms wat ons voor ons huisie neersit sodat ons lekker kan stap op die paadjie. En vandag is 'n mooi dag, die son skyn. Kyk net hierdie geel sirkel wat ons het vir die son. Maar die son het strale ook, nê? So kom ons gebruik 'n hele klompie reghoeke en ons gee vir die son strale. Nou wat is nou mooier as 'n mooi groen grasperk reg voor jou huisie? En ons gebruik 'n hele klompie driehoeke daarvoor. Kyk al hierdie gras. Dit lyk sommer baie mooi. En die laaste ding wat ons in ons tuin moet hê, is natuurlik blommetjies, nê? So kom ons gebruik 'n paar vorms en ons sit 2 blommetjies by op ons prentjie. Hier is ons eerste blommetjie en sy stingel het ons van 'n reghoek gemaak. Dan het hy natuurlik blare, 1, 2, en as jy mooi kyk, sal jy sien ons het 2 ovale gebruik om die blare van te maak. En die mooiste deel van die blommetjie is natuurlik die blom self. So kom ons gee 'n sirkeltjie in die middel en 'n hele paar sirkeltjies reg rondom om ons blommetjie klaar te maak. Dit lyk baie mooi. Maar een blommetjie is nie genoeg nie, nê? Kom ons maak nog 'n blommetjie en dan sê jy vir my, watter vorm gebruik jy? Dit is baie mooi, 'n reghoek vir die stingel. En 1, 2 ovale vir die blaartjies, baie mooi. En dan natuurlik die mooiste deel van die blommetjie, die sirkels, nê? 3, 4, 5. 5 sirkels om die oranje blaartjies te voltooi. En maatjies, daar
het ons een prachtige prentjie geteken net met vorms. Nou kan jy vir mama vra om vir jou papier te gee en dan teken jy ook een prentjie net met vorms. En jy kan enige iets teken, het hoef nie een huisie te wees nie, maar onthou, jy moet vorms gebruik. Nou toe, lekker teken en sien julle volgende keer! Yeah.